Dankzij my buurvrou se roostuin groet ek julle vandag met 'n roos in die hand. En dis natuurlik simbool van ons jaarlikse dankfees. En later in die erediens, aan die einde van die erediens, gaan ek die pelgrimstog van dankbaarheid deur die kerk verduidelik in meer detail. Maar een van die dinge wat ons kerk toe bring, is 'n blom, of 'n bosblom, net soos wat jy wil, om daardeur vir die Here dankie te sê, dat hy wat as skepper van hemel en aarde ook die seisoene in die holte van sy hand het. Nou ja, vandag doen ons dit 'n bietjie anders as gewoonlik, te danke aan COVID-19 se inperkingsreëls. Nou, vir die volgende uur, het ons hier 'n gewone uitsaaidiens. En dan tussen 9:00 en 12:00, jy kan kies hoe laat dit jou pas, kan diegene wat in Pretoria is, deelneem aan ons pelgrimstog van dankbaarheid, hier deur die kerkgebou. En soos gesê, aan die einde van die diens sal ek die detail van die verskillende rusplekke of die verskillende stasies deur ons kerkgebou verduidelik. Maar in my voorbereiding vir vandag het ek vir myself ook die vraag afgevra: waarvoor wil ek vandag vir die Here dankie sê? Tuurlik is daar 'n lang lys, maar ek het vir 'n oomblik stil geword voor die Here, vir die Here gevra, wat lê hy op my hart? Waarvoor ek dankie sou wou sê. En ek wil vandag sê, ek wil dankie kom sê vir my ma, wat 'n klompie jare gelede oorlede is. En ek het baie prentjies van haar, maar ek het een prentjie, wat vir my die week weer uitgestaan het. En dis toe ek 'n tiener seun was, so in standaard 6, standaard 7 gewees. Dit was my verjaarsdag, en dit was net voor ons moes ry om skool toe en werk toe te gaan. En my ma wat nader stap en sy krap my hare so deur mekaar en wens my geluk met my verjaarsdag. En ek vervies my momenteel vir my ma. Want ek het nou pas baie tyd daaraan spandeer om my hare mooi te kam vir al die meisies daar by die skool. En hier kom sy en sy krap sommer my hare deur mekaar. En vandag weet ek, dat my hierdie week baie diep geraak. Vandag weet ek, as ek terugdink aan daardie dag, was dit 'n manier van my ma om vir my dank, vir my te sê dat sy is lief vir my. Maar sy het van daar af werk toe gegaan. En soos haar hele lewe lank hard gaan werk om vir my te sorg. Om uiteindelik vir my studies na skool te kon betaal. En ek is haar dankbaar daarvoor. Vir haar liefde. En ek wens vandag, ek kon dit vir haar sê. En ek is die Here dankbaar vir my ma in my lewe. Kom ons gee geleentheid vir Madeleine Brits om die weekliks aan ons voor te hou, waarin sy ook ietsie gaan sê van die pelgrimstog van dankbaarheid. Goeiedag gemeente, baie welkom by nog 'n weekliks. Hier is 'n paar belangrike punte waarvan jy moet weet. Op 18 Oktober vier ons dankfees. Daar gaan slegs 'n ateljeediens wees op al ons platforms uitgesaai om 8:00 die oggend. Daarna nooi ons jou uit om tussen 9 en 12:00 aan 'n pelgrimstog te kom deelneem hier in die kerkruim. Daar gaan 5 stasies wees wat onder andere 'n skatkis insluit waarin jy jou dankoffer en of jou briefie kan kom ingooi, as ook 'n nagmaalspunt. Tydens nagmaal sal jy geseelde snytjie brood en sap kry wat die veiligheidsmaatreëls nakom. Bring vir hierdie pelgrimstog die volgende items saam: jou dankoffer en of jou briefie, 'n blom uit jou tuin en 'n voedselitem. Ons sien uit daarna om jou hier te verwelkom. Die jeugbediening begin weer met hulle eredienste in die kerkruim op 11 Oktober om 5:00 die middag met 'n splinternuwe reeks. Die jeuggroepe kom ook weer bymekaar om 4:30 op die grasperk
waar de temperatuur onder andere geneem sal word. Bring jou hele gesin sommer saam, wat hierdie gaan ook dien as 'n gesamentlike aandiens. Dominee Maatje is tans bezig met 'n huisgeloof reeks wat elke week op YouTube en Facebook uitgestuur word. Die reeks bestaan uit 8 video's wat gemaakt is vir groot en klein. Daar word ook gesinsaktiwiteite uitgestuur op Sondag saam met die video. Nou ja, dis al vir vandag. Sien julle volgende week. Vrienden, kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Here, saam met die psalmskrywers van ouds wil ons sê, ons sing 'n nuwe lied tot eer van die Here. Sing tot eer van die Here, almal op aarde. Sing tot eer van die Here, prys sy naam. Verkondig elke dag sy reddingsdade. Prys die Here alle volke. Prys die Here om sy mag. Prys die naam van die Here. En kom na sy voorhoewe toe. Bring vir hom offers. En ons Here wil saam met die psalmskrywers vandag met hierdie dankfees ons wil U kom prys, ons wil U kom loof. U is die Here God. U is ons Vader. En U goedheid in ons lewens ken geen grense of perke nie. Ons aanbid U, die goeie Here. Amen. Vriende, mens kan op verskillende maniere jou dank teenoor die Here betuig. 'N mens kan iets gee om dankie te sê, iets soos 'n roos om dankie te sê. Maar 'n mens kan ook deur lofprysing of deur aanbidding jou dankbaarheid betoon. En daarom nooi ek jou om saam met ons musiekspan jou in te leef in die woorde van kom dank nou almal God. Kom dank nou almal God met hart en mond en hande. Loof hom wat wonders doen tot in die verste lande. Van vroeg van kindsbeen af het hy ons trou bewaar en tot vandag toe nog gesien. Ek wil nou graag met die kinders praat en ek wil hê julle moet spesiaal oplet. Toe ek so klein was soos julle, het ek altyd gedroom daarvan om 'n deur te vind wat na 'n geheime kamer toe lei. Miskien is die deur ook 'n bietjie weggesteek agter 'n gordyn of iets en dan vind jy hierdie deur en jy besef daar's 'n geheime kamer en jy sal baie graag die deur wil oopmaak om te kyk wat is aan die ander kant. Daar's dalk skatte daarso, vir jy ontdek dinge waaroor jy opgewonde kan wees. En ek is seker daarvan dat jylle al sulke stories op televisie gesien het, of dat jylle ook daarvan gedroom het, maak die deur oop, stap in 'n geheime kamer in. Nou, so klompie jare gelede,
het ek en my vrou met twee van ons kleinseuns, het ons een bykie gaan toer, en toe kom ons by een gastehuis. Het was een groot kamer waar ons geblei het, en daar was nogal een paar deure gewees. En die oudste van hier, die kleinseuns, gaan na elke deur en hy maak al die deure oop, want hy was baie nieuwsgierig gewees. En toe kom hy by een deur, en toe hy die deur so oopmaak, toe val die hele deur op hom. Wat was fout? Die deur se skaniere was nie vas gewees nie. Want die deur het nie net 'n handvatsel nie, hy het ook skaniere. En daar was nie 'n bordjie wat gesê het, pas op, los die deur uit en gaan op jou val nie. En hierdie grote deur val op hierdie klein seentjie. Nou wil ek vandag vir julle sê, as ek die Bybel in die hand vat, dan is dit amper soos om in die deurknop te vat. En soos wat ek die deur oopmaak, as ek die Bybel oopmaak, maak ek die deur oop. En die Bybel is vol van skatkamers, baie skatkamers. En hier is baie geestelike geheime, wat eintlik nou vir ons hoop is. Ons moet dit net lees, en ons moet dit probeer verstaan. Want as ons volgens hierdie geheime leef, sal ons 'n geseënde lewe hê, saam met die Here. En nou vanoggend gaan ek Psalm 77 lees. En ek gaan praat oor die skanier, want dit is 'n skanier Psalm. Hierdie deur se skaniere is af. Maar ek wil hê dat julle vir julle ouers vra om Psalm 77 vir julle te verduidelik. Maar ek wil hê jy moet weet dat as ons die Bybel oopmaak, dan maak ons eintlik 'n deur oop vol van skatkamers met geestelike geheime waardeur die Here vir jou geestelike skatte wil gee. So moet nooit ophou om die Bybel te lees nie. Kom ons bid saam. Here, ons wil die skatkamers van die Bybel ontdek. Om al die geheime wat ons nog nie ken nie, vandag raak te sien. Leer ons, o Heilige Gees, die dinge wat ons nog nie weet nie. En leer ons vandag wat U wil hê, ons moet ontdek. Amen. Vriende, ek wil vandag die beeld of die metafoor van 'n skanier gebruik om Psalm 77 te verduidelik. En julle sien, ek het in my hand 'n skanier. 'N skanier hou 'n deur in die kusyn. Daaroor het ons gepraat met die kindermoment. Maar die deur kan 'n nuwe ruimte vir mens oopmaak, sodat ons in 'n nuwe ruimte kan inbeweeg. En met die nuwe ruimtes is daar nuwe moontlikhede wat ontsluit kan word. En as julle kyk na die skanier wat ek vandag in my hande het, dan sal jy sien dat die twee dele van hierdie spesifieke skanier is nie ewe groot nie. Dit het dieselfde funksie, maar dit lyk anderste. Die eerste 6 verse, en ons sal nou dit lees. Die eerste 6 verse het te doen met die groot ek. En het korrespondeer met verse 12 tot aan die einde. Maar dis anders. Dis nie presies 'n speelbeeld van mekaar nie. Want die laaste verse gaan nie om die groot ek nie. Die laaste verse gaan om die groot u. Maar ons kan hier bestaan uit 3 dele. Daar is ook die middelste deel, waar rondom hierdie 2 dele as het ware beweeg. En ons sal sien in Psalm 77, van vers 7 tot vers 11, het ons so 'n middelstuk, wat sy eie boodskap het. Ons het die eerste gedeelte, die groot ek, die laaste, die derde gedeelte, die groot u, en in die middel, 'n klompie vrae, wat gevra word. Psalm 77, maar ek gaan nou die eerste 6 verse eers lees. Vriende, daar is 'n vrou in ons gemeente, sy is so 46 jaar oud, haar naam is Sarlia. Sy lê nou al vir 3 maande in die Milpark Hospitaal in Johannesburg. Want in hierdie COVID-tyd het sy verbrand.
Haar familie mag haar nie besoek nie. Voor die eerste 2 maanden het die dokters haar tot 2 maal een dag in die theater ingeneem, net om haar wonde skoon te kry. En nou die laatste tijd het hulle begin met veloorplantings. Haar ouders is ook in ons gemeente. So wanneer ik naar hierdie gezin kijk, en ik noem maar hierdie een gezin als een voorbeeld, want er is baie ander gezinnen, ongelukkig, ook ander gezinnen in ons gemeente, wat een soortgelijke verhaal zou kon vertel. Als ik naar hierdie gezin kijk, in die afgelopen 3 maanden, in die, as het ware in die aanloop tot die dankfeest, dan was die aanloop tot vandaagse dankfeest vir hulle een tijd van diepe, diepe spanning, groot bekommernis, uitermate stress en hartseer. In hierdie geval van Sarliana ouers, het haar bejaarde ouers, haar pa en haar ma ook nog groot operaties ondergaan, een oogoperatie en een rugoperatie. En nou staan ek vir 'n oomblik op die kantlijn, en ek kyk na hierdie mense se levensverhaal, en ander lidmate se levensverhaal ook. En vir 'n oomblik vra ek vir myself die vraag af, hoe vier sulke mense 'n dankfees? Hoe neem hulle deel aan vandag se verrigtinge? Want van buite af lyk dit asof sulke mense geen rede het om deel te neem aan ons dankfees nie. En toch het ek oor jare heen geleer, dit is dikwels juist sulke mense wat deel neem aan danksegging. En dan besef ek wat buiten die situasie van nood en ellende staan, ek het geen reg om op rationele gronde te besluit dat daar die mense nie 'n rede vir dankbaarheid het nie. En dan toch wonder ek steeds. Ek vra vir myself die vraag af, of sulke gelowiges se dankbaarheid nie maar veel meer as net 'n smeking is. Eerder smeking as regtig diepe en egte dankbaarheid is nie. Met ander woorde, hulle deel neem aan die dankfees is ten diepste een smeking. Ja, oprechte bedoeling van dankbaarheid. Maar dankbaarheid wat smeking in sy binnenkant met hom saamsleep. Die kleed van dankbaarheid, maar inherent smeking. En dan weer, as ek daaroor nadink, dan besef ek, hoe meer ek luister na sulke mense in nood, en hoe meer ek hulle waarneem, hoe meer kom ek onder die indruk van die egtheid, die deurleefdheid van hulle dankbaarheid. Dis 'n soort dankbaarheid wat nie onderwerp kan word aan my of jou skeptisisme nie. Dis 'n soort dankbaarheid wat nie onderwerp kan word aan kritiese analisering nie. Daar is 'n egte dankbaarheid. Dis een soort dankbaarheid wat nie ruimte maak vir die modernistiese verstaan van oorsaak en gevolg nie. Slegte gebeure, geen dankbaarheid. Nee. Dis een dankbaarheid wat gebore word uit 'n gebroken hart. Een hart wat kaal, leeg, gestroop voor God staan. Maar een hart wat geboorte skenk aan dankbaarheid. Een dankbaarheid wat begrip het vir die woorde, nogtans sal ek jubel. En hierdie woorde, nogtans sal ek jubel, is een van die raaisels, een van die diepe geheime van die geloofslewe. Dit is een van die skatkamers wat baie gelowig is, weliswaar al in pyn ontdek het. En ek vermoed, dis die mens wat God leer ken het. Dis die mens wat regtig vrede met God het.
Die mens wat soms opstandig teenoor God is, wat zelfs soms kwaad voor God kan wees, is juist daar die mens wat geboorte aan dankbaarheid kan skep. Als een ander lidmaat met wie ek in gesprek was die afgelopen week, en die lidmaat sê, vra vir my, wat doen een mens tijdens een dankfeest? Met al daar die dinge in jou leven waarmee jy so intens stoei, daar die dinge wat vir jou een levensstrijd meebring, vra die persoon vir my, sit hier dit een kant, tijdens die dankfeest, sit hier dit een kant, zodat jy vir een oomblik op daar die dinge kan focus, waarvoor jy oprecht dankbaar is. Met andere woorden, daar die goeders wat jou so bezig hou, pijnlijk bezig hou, ignoreer jy dit vir een oomblik, vir een tyd lang. Daar die dinge wat nie een spontane dankbaarheid naar voren roep nie, op hierdie Sondag van vandaag, ignoreer jy dit, skuif jy dit een kant, zodat jy net vir een oomblik een bykie dankbaarheid ook kan hê en beleef. Vrienden, was een tijd, lang, lang geleden, toe ek gedink het dat de feest van dankbaarheid gaan bloot net met vreugde en met sang en met dans gepaard, as waar asof die leven net een lied is. Want tussen het ek geleer dat echte, eerlijke dankbaarheid nie makkelijk kom nie, en dat een gelovige nie oppervlakkig met dankbaarheid omgaan nie, en moet omgaan op oppervlakkige manier daarmee nie. Vrienden, om die helder sonlig in die oë te kan kyk, beteken jy moet bereid wees om sonder ontkenning die donker dieptes in te staar. Dis ten aanskoue van die donker dieptes dat jy waardering kan hê vir die helder sonlig. Een mens wat die lewe omhels in al sy facette, die vreugde, die blydskap, maar ook die hartseer en pyn. Die mens wat dit kan doen, wat alles kan omhels, is een mens wat een diepe behoefte het aan die betoning van dankbaarheid. Dankbaarheid kry gestalte in lofprysing, in eerbetoning, in aanbidding. En het lyk vir my, die mens wat van verwonding na verwondering kan beweeg, is die mens wat dankbaarheid verstaan. Misschien moet ik het beter stel. Daar die mens, wat ruimte kan maken voor verwonding en verwondering, is die mens wat dankbaarheid verstaan. Ik lees die eerste verse, die eerste 6 verse van Psalm 77. Maar ik wil hê julle moet die klem op die woordjies ek en my hoor. En in my Bybel het ek die woordjies ek en my met blauw ingekleer. En dan is het vir my duidelik, die skrywer van hierdie psalm wil hê ek moet daar die woorde raak sien. Want in die eerste 6 verse gaan het om een soort geestelike inventaris wat gemaakt word. Een self-inventaris. En ek lees het vir ons. Ek roep na God om hulp. Ek roep na God, want hy sal my hoor. In my nood soek ek my hulp by die Here. Ook in die nacht bly my hande in gebed uitgestrek, sonder om moeg te word. Maar ek vind geen troos nie. Ek dink aan God en ek sug. Ek dink na en ek is versla. U Here, laat my wakker lê, ontsteld en sprakeloos. Ek dink aan vroeër dae, aan jare gelede. Ek lees net eers daai 6 verse. Die psalmskrywer soek na God, maar hy vind God nêrens nie. Vir hom is God die afwesige, want God help hom nie in sy tyd van nood nie. Sinnetjie na sinnetjie word 'n desperaatheid verwoord, 'n smagting, 'n versugting.
Dis 'n persoon wat uit sy diepste nood met God praat. En dan as 'n mens verse 7 na 10 lees, dan beweeg hy van smeking oor na diepe vertwyfeling. Waar die psalmskrywer eers God geroep en God gesmeek het, begin die persoon nou twyfel oor God en oor God se karakter. Vriende, nou is dit interessant dat daar in die Ou Testament vooral drie karaktereienskappe is wat vir Israel uitgestaan het in hulle geloofsbelydenis oor God. Dit het vir hulle gegaan daaroor dat God 'n God van genade is. Dit het vir hulle daaroor gegaan dat God trou bly aan sy beloftes, aan sy wese. En dit het in die derde plek daaroor gegaan dat God 'n God van ontferming is. Dis hoe hulle God verstaan het. En so is hierdie psalmskrywer van kleins af groot gemaak om oor God na te dink. Dis hoe hy die Here leer ken het. Maar as hy nou hier by vers 7 kom, dan is hy nie meer so seker daarvan nie. Is die dinge wat ek van die Here geleer het, regtig die waarheid? Luister wat sê hy. As ek so in die nag lê en terugdink en pyns, dan vra ek my af, sal die Here vir altyd verstoot en nooit weer aan sy genade dink of sy genade nooit weer betoon nie? Het daar vir altyd 'n einde aan sy trou gekom? Geld sy beloftes dan nie meer nie? Het God vergeet om medelee te hê? Het hy in sy toorn sy ontferming onttrek? Vriende, dis 5 vrae rondom 3 van God se karaktereienskappe. En dis vrae wat getuig van 'n diepe vertwyfeling. Hy weet nie of dit wat hy van kleintyd af geleer het nog enigszins waar is nie. En is retoriese vraag, bedoelende die vraag word gestel, maar die antwoord is duidelik. En vir hom is die antwoord, God betoon nie aan hom genade nie. God is nie trou aan sy beloftes aan hom nie. En God betoon nie meer medelee of ontferming aan hom nie. Sien wat hierdie skrywer doen, is hy trek God in binne die ruimte van sy belange. En hy weeg God. En hy vind God te lig. Of ten minste, is God nie getrou aan sy eie karakter nie. Wat van my, Here, vra hy, sien nie my nie raak nie? En dan vers 11. In vers 11, as ek die skanier aan julle kan voorhou, vers 11 is hierdie middelste gedeelte, op sy hoogtepunt. Kom, ek lees dit vir julle, vers 11. En ek sê, my grootste smart is dat die Allerhoogste nie handel soos voorheen nie. Sy grootste smart is dat hy nie meer op God kan staatmaak nie. Hy handel nie meer soos in die verlede nie. Hier is die middel van die skanier waarom sy geloof draai. En hier verloor hy sy geloof. Sy tradisionele oortuiginge oor God kan nie meer staan nie. Hy verloor sy geloof, want God en geloof maak nie meer vir hom sin, soos van tevore nie. Vriende, ons moet nie vers 11 mislees nie. Hier is hy gestroop van God. Hier is hy gestroop van sy geloof in God. Hy kon 'n volslae ateïs aan die einde van vers 11 geëindig het. En wat by vers 11 omdraai, hy sou sy rug hier op God kon gedraai het, en hy sou kon terugbeweeg het na die eerste 6 verse, en hy sou die eerste 6 verse se belewenis kon gebruik as 'n rede waarom hy sy rug op God gaan draai. Hy sou kon besluit, hierdie vers 11, hier is die punt wat die deur op my geloof geval het, en my geloof altyd plat gelê het, begin lê het onder die Deur. Maar dan kom daar 'n skuif in sy geloof. Want van vers 12 beweeg hy verder, beweeg hy na die tweede deel of die derde, die laaste deel van die skanier. Beweeg hy van die ek en die my na die u.
In my Bybel het ek dit in pers gaan inkleer. En nie minder as 19 maal die woordjie u. Asof dit uitspring vanuit die Bybel uit hier vir my. Die skrywer wil hê dat ek en jy met die woordjie u raak sien. Die skanier laat die deur in 'n nuwe ruimte inswaai. So as ons nou verse 12 tot vers 21 lees, dan beweeg ek en jy saam met hierdie psalmskrywer as het ware in 'n skatkamer in, 'n nuwe vertrek in waar nuwe moontlikhede vir die geloof en nuwe moontlikhede vir die lewe ontsluit word. So kom ons lees dit. Ek wil dink aan die dade van die Here. Ja, ek wil dink aan u wonderdade van vroeër. Ek wil nadink oor al u werk en oor al u dade pyns. Alles wat u doen is heilig, o God. Waar is 'n God so groot soos God? U is die God wat wonderdade doen. U het u mag onder die volke openbaar. U het u volk deur u krag gered, die kinders van Jakob en Josef. Toe die waters u sien, o God, toe die waters u sien, het hulle gebewe. Die diep waters het gesidder. Die wolke het water uitgegiet. Uit die donderwolke het dit gedreun. U weerligte het in alle rigtings geblits. U dondersla het die lugruim gevul. Weerligstrale het die wêreld verlig. Die aarde het geskud en gebewe. U het deur die see gekom. U weg deur die magtige waters gebaan. Niemand het u spoor gesien nie. U het u volk gelei soos 'n kudde deur die hand van Moses en Aaron. Vriende, skielik word die groot ek, 'n klein ek in hierdie nuwe ruimte. In die ruimte van die groot u word die ek, 'n klein ek. En die vyf vraagtekens van flissies hier op 'n skanier, die vyf vraagtekens hier in die middel word skielik 'n uitroepteken op uitroepteken op uitroepteken. En natuurlik is die vraag nou, hoe het dit gebeur? Want hier het 'n geheim gebeur. En ons sou wil weet wat het gebeur. Wat het gemaak dat die vraagteken in 'n uitroepteken verander het? En ek moet eerlik met julle wees. Ek weet nie mooi hoe dit gebeur het nie. Die eerste deel van die psalm poog om die eie lewe te behou. In die tweede deel gaan het daaroor dat die ek bereid is om sy lewe te verloor en om sy lewe te vind in die U. En toe ek dit besef, toe hoor ek die echo van Markus 8 vers 35. Jesus wat sê, want wie sy lewe vir homself wil behou, sal dit verloor. Maar wie sy lewe vir my en die evangelie verloor, sal dit behou. En toe ek die echo van daai Nuwe Testamentiese teks hoor, toe wonder ek, of iets daarvan nie hier ter sprake is nie. Is Matteus 8 vers 35 nie dalk die sleutel in die slot van hierdie deur, wat ons in 'n nuwe vertrek inlei nie? Ek kry amper die indruk, die skrywer het die deur nou oopgemaak, maar hy soos iemand wat huiwerig staan op die rand van 'n oënskynlik ijskoue swembad. En hy wil induik, maar hy is nie seker of hy moet induik nie. Maar hy weet, dit sal vir hom goed wees as hy induik. Want by vers 11 kan hy besluit, hy draai sy rug en hy beweeg terug. En hierdie man besluit, hy gaan by vers 12 induik. En as die mens nou hierdie verse 12 tot vers 21 lees, dan is die einde so skielik. Daar is nie 'n terugkeer na die eerste 6 verse nie. Daar is nie 'n verduideliking wat gegee word vir die eerste 6 verse se posisie nie. Daar is nie 'n oplossing wat vir die eerste 6 verse se probleme aangebied word nie. Wat vir my wel lyk is dat 'n mens sou kon sê,
is dat die eng, ekkerige godsdienst van die eerste 6 verse nou in skerwe lê. Of tenminste achter die rug lê. Dit lê elders. Maar wat oop lê vir nuwe moontlikhede, is die deur wat na die heiligdom van die groot U oopgegaan het. Gaan lees weer vanaf vers 13. Daar is geen ek meer nie. Daar is net die U in ons tekst. Vrienden, ons kan bij die ontnuchtering van vers 11, hier in die middel van die skanier, ons kan bij die ontnuchtering van vers 11 terugbeweeg naar die eerste 6 verse. Dit is inderdaad so dat partijmense hier bij vers 11 ontspoor in hulle geloof, ontspoor in hulle verhouding met die Here. Maar ik wil vandaag op voetspoor van Psalm 77 jou nooi om aan te beweeg, om die deur oop te maak vir die nieuwe ruimte van die groot U. Hoe raak dit nou vandaag ons dankfeest? Ek dink dat is baie van ons. Nee, ek dink nie ek oordryf as ek sê, almal van ons ken die hartklop van die eerste 6 verse. Ons verstaan die hartklop van die eerste 6 verse, die hartseer hartklop van die eerste 6 verse. Die angstvolle klop, angstvolle hartklop van die eerste 6 verse. Ek vermoed dat die mens wat van verse 1 tot 6, sy aanklagte en sy weeklagte, ek vermoed dat die mens wat het kan omhels, maar wat ook verse 7 en verse 10, vers 7 tot 10, wie die vertwijfeling daarvan kan omhels. Ek vermoed dat die mens wat die bijna atheïstische skaniervers van vers 11 kan omhels, en dat die mens wat vers 12 tot vers 21 kan inbeweeg, die nieuwe ruimte in, is die mens wat dankbaarheid nuut in sy of haar leven ontdek as 'n brandende behoefte. Laat ek het weer sê. Die mens wat die noodkreet, die smeking, kan omhels, omdat hy of sy dit verstaan. Die mens wat vertwyfeling kan omhels, die mens wat die bijna verwerping van God kan omhels, en die mens wat die nieuwe ruimte van die groot U kan omhels, is daar die mens wat deur die Gees een brandende behoefte aan dankbaarheid in sy diepste siel ontdek. So die uitnodiging is, omhels die spectrum van die lewe, omhels die spectrum van jou lewe, met al sy vreugde en blydskap, met al sy pyn en sy hartseer. Dis hoe die lewe is. En dankbaarheid word in die totaliteit van daardie lewe gebore. Pyn is deel van die lewe. Vertwyfeling is deel van die lewe. Prysgawe van God is ook deel van die lewe. Maar 'n herontdekking van God as die groot U is ook deel van die lewe. En die mens wat dit ontdek het en wat dit leer ken het, is die mens wat dankbaarheid verstaan. Ek wil amper sê die mysterie van dankbaarheid. Dankbaarheid vanuit 'n gebroken hart, maar ook dankbaarheid van een hart wat vol van vreugde is, een hart wat vol van blydskap is. En ek wil jou vandag nooi, waar jy ook al staan op jou lewensreis, om te kom deel hê aan ons dankfeest, en spesifiek ons pelgrimstog van dankbaarheid.
Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, soms worstel en stoei ons met die lewe, met die pijn en die hartseer van die lewe. Maar ons wil vir u dankie sê dat ons vandag kan lewe en dat ons vandag hier kan wees. Ons wil vir u dankie sê dat het verlede Sondag gereën het. En ons sê vir u dankie dat die son vandag skyn. En met alles in ons levens kom ons vandag voor u om vir u te sê, dankie Here. Dankie vir u goedheid in tye van vreugde en blijdskap. Maar dankie ook vir goedheid in tye van worsteling en swaar kry. Aanvaar ons betoning van dankbaarheid, Here. Aanvaar ons betoning van dankbaarheid. Amen. Vrienden, eenmaal per jaar gee ons een extra dankoffer, as het moontlik is. Ons sogenaamde 13e dankoffer. Ek is diep dankbaar dat het vanjaar steeds vir my moontlik is. Jy kan het snapscan of zapper of later vandag, of ook in die week as jy wil, in die skatkis kom gooi. So is nou tyd om die Here ook te dien met ons dankoffers. Om geld te kan verdien is een seëning. Om geld te kan spaar is eveneens een seëning. Om geld te kan gee is een groter seëning. Om te verdienen, te spaar en te gee is die wijze waarop ons voorzien. Ons voorzien aan ons eie behoeftes. Ons voorzien aan die behoeftes van ons gezin en familie. Ons voorzien aan die behoeftes van diegene in nood. Verdien jou geld blijmoedig, spaar blijmoedig en gee blijmoedig, want God het die blijmoedige mens lief. Ek soek U
Alles brengt voor ons die heil nie, ons wil ons maar tot die verheer. O, nie alleen ons dank en ere, U wat ons in die liefde leid, U sal ons nooit vergeet nie, Heere, U wil ons in die waarheid. Hier wat ons gemaakt het, voor die kom ons die skepsel staan. Hier is die Heer wat steeds gemaakt het, die Heer die ons gans en alles staan. Die breng in ons gemoed die vrede, die sterf ons Jezus met nieuwe vrienden, ons pelgrimstocht van dankbaarheid. Die van jullie wat in Pretoria is, ek nooi jullie om nou tussen 9 uur en 12 uur, kies het tydsgeleef wat jou pas, om kerk toe te komen. En ons gaan 5 rustplekken heen in die kerk. Soos wat jy by die kerkse deur instap, het ons ons eerste rustplek op ons pelgrimstocht, of noem het een stasie. En daar by die skatkis kom jy jou dankiebriefje. En as jy nou nie jou dankiebriefje geskryf het nie, skryf het anoniem vannacht, voordat die kerk toe kom, kom gooi jou dankiebriefie, en of jou 13e dankoffer, in die skatkis. Dan beweeg jy verder, hier naar die verhoog toe waar ik nou staan. En hier breng jy jou blom of blomme, maak nie saak nie, dit hoef net een te wees. En hier het ons traditionele kruis, met die oogiesdraad, of bakke voor die kruis, waar jy jou blom kan kom insteek. As een manier om vir die Here dankie te sê, dat hy ook vir die seisoene sorg, vir die reën van verlede week, vir die sonskyn, vir die winter wat voorbij is, en die lente wat aangebreek het. En dan beweeg jy verder, en hier is klein kersies, wat jy kom aansteek by jou groter kersie, om vir iemand in jou leven dankie te sê, soos ek vir een dag een kersie aansteek, of vir die Here dankie te sê vir my ma. Of misschien wil jy voorbidding doen vir iemand. Smekend, soos die eerste 6 verse. Dan kom doen jy dit hier by die tafel met die kerse. En dan beweeg ons aan naar die 4de rusplek, waar jy 'n blikkie onbederfbare voedsel of wat ook al neer kan sit om dankie te sê, dat jy vandag kos het om te eet. En as jy nie vandag kos het om te eet nie, dan kom kry jy vir jou kos. En dan die 5de, die laaste stasie, dis voorafbereide wijn en brood, ons nagmaalstekens. En ek kry dit daar by een van my collega's. En jy kan rustig hier in die kerk kom sit by enige bank waar jy wil. En jy gebruik die nagmaal. Want soos jy inkom, gee jy iets. Maar soos jy uitstap, ontvang jy. Want dis die hart van ons geloof. Nie dit wat ons gee nie, maar juist dit wat ons van die Here ontvang. Mag het vir ons allemaal een geseënde pelgrimstocht van dankbaarheid wees. Die uitsendingswoorde is nou op die bord. En ek wil hê, jy moet het hardop, waar jy ook al is, saam met my sê, waar ons ook al gaan, God stuur ons. Waar ons ook al is, God plaas ons daar. Christus wat in ons woon, het iets wat hy deur ons wil doen. Gemeente, glo dit en ontvang die Here se seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader, die oorvloedige teenwoordigheid van die Heilige Gees, sal met julle elkeen wees en bly. Amen.